Goeiedag vriende. Die Solidariteit Beweging het sopas 'n baie goeie vergadering by die Withuis afgesluit met senior regeringslei, waarop ons gefokus het is sake soos onteiening sonder vergoeding, rassewette en dan veral die hand van vriendskap wat die Amerikaanse regering na Afrikaners toe dan uitgesteek het. Ons het gesê ons aanvaar graag daardie hand van vriendskap en ons sal graag met hulle wil saamwerk om groter druk op die regering te plaas om te keer dat hulle die land nog meer in die verkeerde rigting lei. Ons het ook gesê dat ons saam met hulle bekommerd is oor hierdie sake soos onteiening sonder vergoeding, die rassewetgewer en ons het ook genoem die aanvalle op Afrikaanse skole soos met die Bella Wet. En dit is die rede hoekom ons ook gevra het dat hulle moet baie sterk optree teen hierdie regering van ons wat hierdie wette dan in werking stel, en ons het ook gevra dat hulle moet optree teen korrupte regeringsamptenare en politici wat in die Zondo-verslag